Psalm 118 vers 23 sê, dit is die werk van die Here en wonderlik vir ons om te aanskou. Wanneer God iets doen, verdien die mense een greintjie krediet nie. Daarom is alle eer, alle lof en alle aanbidding aan hom alleen. Daar is dinge wat in ons lewens gebeur waarvan ons nie sin kan maak nie. Ons het die beste gedoen wat ons kon, maar dit was nie genoeg nie. So God het oorgeneem en dit was sy toedoen. Moenie kop of ster daarvan probeer maak nie. Gaan net op jou knieë en verklaar, dit is die Here se toedoen. Neem 'n oomblik om alles te oordink wat God gedoen het. Alles in jou lewe is die Here se toedoen. Jou redding is uit genade deur geloof, die gawe van God waarop geen mens kan roem nie. Dit is die Here se toedoen. Elke greintjie sukses wat jy al ooit geken het, is nie omdat jy so wonderlik is nie. Dit is omdat God jou die krag gegee het om te slaag en die verstand om dit te bereik. Dit is die Here se toedoen. Elke stryd wat jy deurgemaak het, elke stryd wat jy ooit gewen het, is nie omdat jy so briljant in strategie of so bekwaam is nie. Dit is omdat God 'n plan het om jou te beskerm en jou deur daardie storm te trek en jou na 'n ander kant te bring. Dit is die Here se toedoen en hy moet geëer, geloof en geprys word. Abba Vader, Here, ons loof U en ons prys U en ons eer U net vandag vir alles wat U vermag in ons lewens. Here, dankie dat ons net bereidwillig kan wees en U sal die res doen. Ons loof U, ons eer U en ons prys U net in Jesus se naam. Amen.